Romeine 3 vers 23 tot 24 sê: Ons almal is sondaars. Ten spyte daarvan het hy besluit om ons vry te spreek. Hierdie vers gebruik die woorde ons almal. Is jy deel van die almal wat nie tot God se eer leef nie? Welcome to the club. Ten spyte van jou oneervolle gedrag, is God jou genadig. Hy spreek jou vry. Met ander woorde, hy sê jy is onskuldig. Maar weet jy wat? Daar is mense wat jou ook seermaak, soos jy God seermaak. En dan wil jy hulle nie vryspreek nie. Ons oortuig onsself. Ek wil hulle seerder maak as wat hulle my gemaak het, sodat ek kan sê justice. Tog spreek God jou vry. Hy bewys sy genade aan jou sonder dat jy dit verdien het. As 'n kind van God moet jy daarom dieselfde aan ander doen soos hy aan jou doen. God se groot genade maak my skoon en onskuldig. Bid saam met my. Hemelse Vader, ek sit en dink aan die oneervolle dinge wat ek gedink, gesê en gedoen het. Ek is skaam en jammer dat ek U teleurgestel het. Dankie dat U aan my genade bewys. Mag ek ook genadig wees met hulle wat my seermaak en teleurstel. Amen. Vandag se uitdaging: skryf alles neer waarvan God jou vrygespreek het. Gaan bewys jy dan genade aan hulle wat oneervol teenoor jou opgetree het en spreek jy hulle ook vry.